Dankie Here dat ons U kan loof en prys. Dankie dat ons U kan eer en U kan verheerlik. Ja Here, dat ons U naam kan groot maak. Dat ons U naam kan uitroep, die naam. Ons eer U. Ons wil eintlik sê Baruch Hashem. Geseend is die naam. Ons eer, ons prys U naam. Ons verheerlik U Vader. Dankie Here. Ons eer U naam. Hoe wonderbaarlik om U te kan ken. Here, ons is niks soos ons hier is vanoggend in hierdie gebou, is ons nie 'n duit beter as enige ander mens op aarde nie. Maar hoe genadig is U nie? Hoe absoluut genadig en goed is U nie vir ons nie? Here, dat ons U kan ken. Ons loof U. Dankie dat ons deel kan wees van die gesed, van die godly ones, van die saints, van die troue volgelinge. Ons sê dankie daarvoor, Here. Prys U naam daarvoor. Dankie Jesus. Eer U naam, Here. Hoe goed is U nie vir ons nie. Ons prys U naam. Ons prys U naam. Ek wil eintlik my tweede laaste vers wil ek vir julle lees. Dit is so mooi. Hy sê, waar is ons nou? Hier is my laaste vers. Psalm 149 vers 4 sê, hy sê, hy, dit is Yahweh, die Here. Hy vind vreugde Yahweh in sy troue volgelinge. Die Hebreëse woord is gasiet. In sy godly ones, saints. Letterlik saints. Hy vind vreugde Yahweh in sy troue volgelinge. Hy kroon, hy vereer die verdruktes, die nederiges met redding, met bevryding, maar die woord daar is we Yeshuat. Met Jesus moet antwoord. Ek wil julle met dit hoor in Psalm 149, 'n Psalm wat geskryf is 'n couple of hundred years voordat Jesus gekom het. En die woord sê, hy vind vreugde. Exodus 3 vers 15, die enigste naam wat ons moet noem, Yahweh. Hy vind vreugde, Yahweh, in sy troue volgelinge. Hy kroon die verdruktes met Yeshua, met Jesus, met redding. Hoe goed is die Here nie vir ons nie? Hier is ons. Nie een van ons is beter as ander daar buite nie. Daar is slymerige, sleperige skelms daar buite. Wat die doodstraf verdien, ne? In een land waar daar reg en geregtigheid is, sal daar maar doodstraf gewees het, ne? Maar daar slymerige, slegte skelms, niks nutte. Letterlik, nie net sommer net duisend niks dit nie, julle weet wat ek bedoel. Ek wil nou net nie te beskrywend word nie. En ons is nie een beter as hulle nie. Hoekom nie? Op grond van die bloed van Jesus. Die feit dat die Heilige Gees dit in ons wakker gemaak het, om die naam van die Here te bely. Hoe goed is hy nie? Hoor julle, hy is so genadig. Ons kon net so wel, en ek gaan nou nie my getuienis vertel nie, die ouderdomsbeperking vir my getuienis is 55, maar in elk geval. Maar hoe goed is hy nie dat ons tot redding kon kom nie? Hoor julle, hoe goed is hy nie vir ons nie? So goed. En daarom wil ek begin vanoggend met ons gedagte vanoggend is, wat is God se gedagtes oor ons? Wat is God se gedagtes oor ons? Ander vertaling sou sê, wat is sy wil vir ons? Jeremia 29 vers 11, ons ken dit almal so goed, mense stuur dit vir jou met WhatsApp. Maar Jeremia 29 vers 11, want ek weet, die 53 vertaling, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester. Met ander woorde, wat ek oor julle dink, nee, baie ou Afrikaanse woord. Wat ek die gedagtes wat ek oor julle dink. Ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van shalom, met ander woorde gedagtes van vrede, van voorsiening, gedagtes van heelheid, van genesing, gedagtes van voorspoed. En nie van onheil nie. Onheil hoef ek nie eens uit te brei nie. Ons wil nie, soos hulle nou sê, ons wil nie te beskrywend wees nie. Ek wil nie vir julle gedagtes van onheil nie, sê die Here. My gedagtes oor julle is voorspoed en gesondheid en voorsiening.
om nie net genoeg te hê. Ek lees 'n nuwe Victory, is 'n tydskrif van Kenneth Copeland, en wat in die week gekom het. Nou deesdae as 'n ding in jou pos kom, dan weet jy nie, is dit 4 maande terug sin of maar maak nie saak nie. Maar in elk geval, dis rarig, ek het nou die dag, ek was nou die dag so gebles genoeg, toe kom maar 4 SA Jagter tydskrifte in my posbus. Dis was 3 kersfeeste, 4 kersfeeste, maar in elk geval. Maar goed, maar, waar was ek gewees? Om Kenneth Copeland te staan daar in sy tydskrifte, waar hy aankom, ne? Toe staan daar, so mooi, dat ons moet besef, maar die Here is vir ons lief en vir ons goed. Maak nie saak wat ons gedagtes is nie. Maak nie saak wat ons dade is nie. Die Here is vir ons lief en hy is goed. Hy sê dit soveel mooier as wat ek kan sê, maar dit is miskien nie Amerikaanse teks en aksent, maar julle sien, die Here se gedagtes oor ons is hoop. Want hoekom, wat sê hy? Hy sê my gedagtes oor julle is shalom, is vrede, ne? Nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Die Here se gedagtes oor ons is dat ons 'n toekoms van hoop sal hê. En ek wil hê jy moet dit 'n bietjie anders te hoor, want nou sal jy sê, wat 'n hoopvolle toekoms het ons? Dinge in die wêreld, wat vrede sonder wie mekaar sê, is donker en dit word al hoe donkerder, ne? Dit lyk al hoe meer asof die mense, Eskom het nou fase 7 uitgeroep, want hulle haal die gloeilampe in jou huis ook nou uit. En hulle haal die gloeilampe in jou gedagtes en in jou hart uit, ne? Want dit raak al hoe donkerder in die wêreld, in elke land in die wêreld. Maar waarvan praat ons hier? Ons sê die Here sê, my gedagtes vir jou is 'n hoopvolle toekoms. Met ander woorde, dat maak nie saak waar die toekoms jou vat nie, dat jy hoop sal hê. Want jy sien, wat is geloof? Want om hoop te hê, het jy geloof nodig. En om geloof te hê, het jy hoop nodig. Want geloof is Hebreërs 11 vers 1, die geloof is om seker te wees van dit wat ons nie kan sien nie. Om absoluut, met ander woorde, hoopvol te wees, met 'n vaste hoop, al sien ek nie wat gebeur nie. Hoor julle? En daarom het jy geloof nodig, maar dat jy geloof sal hê en hoop sal hê, maak nie saak hoe lyk die toekoms nie. Hoor en ek wil hê jy moet dit bietjie anders te hoor. Maak nie saak wat die toekoms, al sê mense vir jou dit en dit en dit gaan gebeur. Biden, al sê hulle vir jou, Biden gaan die president wees. Al het ons Amerika nou gebly, dat ons so sê, dit is sleg, dis jammer vir 'n paar miljoen extra babas wat vermoor gaan word. Dit is sleg vir swart mense en almal wat weer werk gaan verloor in Amerika. Dit is sleg al hierdie goed, maar ons hoop is nog steeds daar. Hoor julle, hy is nog op die troon. Die Here is nie verbouwereerd nie. Die Here tik nie sy voet en hy sê, o wat nou nie. Hy is nog steeds op die troon. Hoor julle, God, hy is ons hoop. Die hoopvolle toekoms wat die Here vir ons in gedagte het, is 'n toekoms in sy teenwoordigheid. Dit is die toekoms in sy teenwoordigheid. Maak nie saak wat nie. Dit is die toekoms, maak nie saak hoe lyk dinge daar buite nie. Want ons lewe nie in dit wat ons sien nie. Ons lewe deur geloof. 'n Baie omgedraaide 2 Korintiërs 5:7. Ons lewe deur geloof, nie deur wat ons sien nie. We live by faith and not by sight. Nee, faith. Maar in elk geval, ons lewe deur geloof. En daarom maak nie saak wat die toekoms sê nie, wat mense sê nie, dis hoekom jy moet, jy kan eintlik nie meer, ek hoor net, ek moet dit nou sê, dit in my kop opgekom. Ek het al die gedink soos die Fox News is redelik konservatief. Nou sê hulle mag nie eers oor George Soros praat op Fox News nie. Jy mag nie meer oor hom praat nie. Want hoekom nie? Want die eienaar van Fox News sê vir die ouens, julle moet die game speel. En George Soros het ingekoop in Fox News. So dis nou nie net CNN nie, dis Fox News is nou, maar in 'n geval. Met ander woorde, al lyk dinge hoe sleg, al lyk dit onmoontlik, ons prys die Here. Hy is ons hoop. Ons het nie media nodig nie. Ja, dis sleg en dis jammer vir almal. Dis amper soos mense as 'n plek in die dorp waar almal gaan staan vir hulle werk toe gaan en hulle kry roomys wat greep geskep het. Nou die aand, het ons so voorreg gehad om daar by hulle te eet, ne? By die hoorraks, daar hoor ek oor die rak daar in die koek, weet so op, en ons het daar geëet, en Greg gee vir ons roomys, sê, kyk vir Samuel, ons hou van soet, ne? Maar hy vat roomys, dan sit hy nog smaarties by, en hy sit soeke ander, ek wil amper sê soos caravans, Oreos, hy sit Oreos ook in,
Ek was nog nooit so soet nie. Ek is een soet ookie, maar ek was nog nooit so soet nie. Ek het ook nie geslaap nie. Maar prijs die Here, so as jy sukkel om te veel te slaap, gaan vra vir Greg vir 'n klein bakkie roomies. En hy sal vir jou opstart. Hy sal vir jou quick start gee. Die ou daai het gekoop, weet nie of hy dit nog gebruik nie, maar my ou lorry se start en trek quick start, nou. Maar dit nie meer kalp, ek weet ook nie, maar laat dit jy daarop begin. Maar jy sien die Here wil hê ons moet weet, al is jy hoe slou start of hoe vas start. Die Here wil hê jy moet hoop hê. En hy sê want my gedagtes oor jou, die gedagtes wat ek oor jou dink, is hoop. Is om te sê, maar ek het geloof. Ek glo wat die woord van die Here sê. Ek sien dit nie net nie, ek lees dit nie net nie. Ek sit nie net, ons het nou daar gelees, is Jeremia 31, wat sê, julle sit hier en julle kyk en julle luister, maar julle doen dit nie. Nee, ek sit hier, ek hoor, en dit is vir my die werklikheid. Ek weet, die hele woord van God is waar. Van Genesis tot Openbaring is waar. En enig iets wat daarmee verskil, is 'n leen. Dis 'n leen van die vyand. Dis iets wat my probeer aftrek. Dit is 'n ou wat as jy op 'n shipwreck is en elkeen van julle het 'n dingetjie waaraan julle vashou, 'n boei wat rondgaan en vir die grap steek en die ander ouens se boeie stikken. Dit is 'n leemte in die Bybel. Maar al steek hy my boei stikken, my redding is die Here. Al gaan ek my laaste kloek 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 sal ek sê prys die Here. Loof sy naam. Hoe goed is hy nie? Hoor julle, want my hoop is sy teenwoordigheid. En dit gaan ek tot in ewigheid hê. Prys sy naam. Prys sy naam. Ons Vader se gedagtes oor ons is ware shalom. Sy gedagtes is die goedheid, sy goedheid, sy voorsiening, sy gesondheid, sy genesing. 'N absolute hoopvolle toekoms. Vrede selfs al is vind ek my in 'n oorlog. Maar ook gewone vrede, ja. So dit is sy wil vir ons, dit is sy gedagtes oor ons. Van hoe kom? Want hy wil hê ons moet hom opsoek. En ek wil hierdie verse verder lees. Hy sê, hy sy wil vir ons is 'n hoop vir die toekoms, né? Vers 12. Dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister. Hoor julle, die Here sê daar dadelik dat julle hoef nie my vir ure aan te roep te. Hy sê nee, al julle sal gaan en my aanroep en tot my bid en ek sal na julle luister. En julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Wil jy moet dit hoor? Hy wil hê ons moet met ons hele hart na hom soek en ons sal hom vind, sê hy. En ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here, en julle lot verander. Hy wil ons lot verander. Hy wil ons lot so verander soos wat hy lot se wil verander het, sy lot verander het. Nou goed deel van dit was ongelukkig dat, maar dit was haar eie besluit, sy vrou het in 'n soutpilaar verander. Nee, ek dink Lot het van haar af nooit weer sout op sy vleis geëet nie. Maar die punt is, oh, dis moeilik het soek, maar in elk geval, maar, hy sê bang, hy eet sy vrou se, jy weet, verstaan jy, jy weet nooit waar die sout van hom kom nie. Weet ek, jylle vertel van die kindertjies, nee, ek weet jylle vertel van die kindertjies wat sy speel het in die huis, by mense gekuier het, en die tannie het die oom se as, het hy sy voor haar bed gehou in 'n kussie, en daar kom kuier 'n skoondogter raak, verskriklik skoon is, en sy maak alles skoon, en toe hulle weer sien, toe kom die twee dogtertjies in die kamer ingestap, in die sitkamer ingestap, spierwit al twee, toe vra die ma, wat het julle gedoen, sien jy, ons het met die poeier gespeel voor ouma se bed. Jo, nee, maar dis kos, dis so kosbaar, nou. Dis so kosbaar. Maar julle sien, die Here wil ons lot verander. Maak nie saak wat dit is nie. Hy wil ons lot verander. En daarom moet ons weet, daar was nog al, en hy wil nog altyd die mense lot verander. En hy doen dit. Hy doen dit, en hy wil dit nog altyd doen, en hy sal dit doen, en hy doen dit nog steeds. Want julle sien, ek wil hê jy moet hoor vanoggend, daar was nog altyd net een manier om geregverdig te word. Dit is wat die belangrikste ding wat ek wil hê moet vanoggend hoor. Daar was nog altyd net een weg tot geregverdigheid. Nog altyd. En dit is uit genade deur geloof. Die wet was nie 'n wyse tot geregverdigheid nie. Dit was nie 'n pad nie.
Die wet was nooit veronderstel om een pad te wees, soos baie mense dit sien of gesien het, om die pad te wees om geregverdig te word voor God nie. Want uit die mense eie kan jy dit nie doen nie. Jesus het dit so kom benadruk. Hy besef, lyk my met al die slim rabbies so goed verstaan en dit nog steeds nie. Daarom het hy gesê, as jy dan net aan een vrou dink, as jy dan net vir jou broer kwaad word, dan het jy hom doodgemaak. Hoor julle? Hy het kom so groot maak, dat jy sien, maar het is totaal onmoontlik om die wet uit te voer. Weet julle, hoekom het Jesus dit kom doen? Omdat het onmoontlik is. Het is onmoontlik vir een gewone mens om die wet voluit uit te voer. Die ryk jong man het gesê, ek het al hierdie dinge gedoen toe Jesus vir hom vra. Maar Jesus het dadelijk geweet, wat is sy probleem? Hy is nie net een ryk jong man nie, hy is een jong man wat deur sy rykdom besit word. Jesus het niks teen rykdom nie. Inteendeel, ons het nou net, Jeremia 29, my gedagtes oor jou is voorspoed. En die voorspoed sluit geld in. My gedagtes oor jou is om genoeg te hê. Abraham het nie net die seëning van die Here ontvang, die Here wil vir hom die seëning gee sodat hy 'n seëning kan wees. So die Here het nie 'n probleem met iemand wat geld het nie. Hy het 'n probleem daarmee as enigiets belangriker is hy is in jou lewe. Enige iets. Daarom die wet was letterlik net een van die vertalings sê, die wet was 'n tugmeester. Anders sê die wet was 'n oppasser. Die wet was bloot net 'n wyse om ons na God toe te bring. Dit was net 'n manier om die mens op te pas en te laat besef dat uit jouself uit kan jy nie geregverdig word nie. Die Here wil hê, Jahweh wil nog altyd hê, die mens moet in 'n verhouding met hom en haar lewe. Dis wat hy wil hê. Dis hoekom wanneer hy dan sondig daar, dan kom wandel hy daar in hy weet, want hy weet hulle is daar. Hoor julle, die Here wil nog altyd 'n verhouding hê. Galasiërs 3 vers 24, ons was dus onder die toesig van die wet, totdat Christus sou kom, sodat ons deur te glo vrygespreek sou word. Die wet was bloot, Romeine, Hebreërs 10 vers 1 en Galasiërs 2 vers 17 sê, die wet was soos 'n skaduwee, 'n skadubeeld, wat ons moet lei. 'N skadubeeld wat sê, maar jy moet reg leef, en vandag nog, die wet is kosbaar. Die 10 gebooie is kosbaar. Die 10 gebooie is 'n kosbare stuk van die woord. Ons haal hom nie uit ons Bybels uit, nie niks nie. Nee, ons lees dit, want dit is goed. Die feit dat die woord sê, jy moet jou hande was, hulle het dit net bietjie laat, voor het soveel dokters, soveel mense doodgemaak, en toe, ek weet nie, hulle sal my kan help, 1500 of ergens, in die middeleeuwe, toe lees iemand, hulle moet hulle hande was, toe besef hulle het nie hulle hande gewas, van die een patiënt na die volgende een nie. Hoor julle, die hele woord is kosbaar, maar hoe word ek geregverdig? Uit genade deur geloof. Ek word letterlik geregverdig deur 'n verhouding met die Here te hê. Want om uit genade deur geloof te geregverdig te word, vra dat ek 'n verhouding moet hê met die Here. Die wet bring jou nie in die verhouding met enige iemand nie. Jy het 'n verhouding met die polisieman wat jou arresteer. Jy kan sê, dis die ou wat my aangeraak en my gearresteer. En jy het 'n verhouding met die ou in die tronk wat vir jou kosblik onder die tralies deurstoot. Dis die verhoudings wat jy het. Maar die wet bring jou nie in 'n verhouding nie. In 'n kosbare vernee. Dis, maar die Here wil hê ons moet in 'n verhouding met hom wees. Hy wil hê ons moet in 'n kosbare verhouding met hom lewe. Want dit is sy gedagtes oor ons. 1 Tessalonisense 5, lees ons so baie keer, vers 16 tot 18. En al wat dit vra, want wat sê hy, julle weet het nou in die tyd, dit sê, wat is die wil van God vir ons in Christus Jesus? Lees vers 18, in Christus Jesus, dit is die wil van God vir ons in Christus Jesus, om wat te doen? Om altyd, want ek my eerlik woord altyd oral insit, om altyd bly te wees, altyd te bid, en altyd dankbaar te wees. Sy wil vir ons in Christus, is om, en as jy altyd bly is, altyd met hom praat met die Here, en altyd dankbaar is, wat gebeur? Dan is jy in 'n verhouding met hom. Hoor julle, dit vra 'n verhouding. Jy kan nie altyd met iemand praat, sonder om 'n verhouding te hê nie.
Hoor julle, dit kom uit praat, uit wat daar verhouding is. Ek weet die vrouwens probeer het vir ons sê, maar en ons sukkel 'n bietjie, maar ons is 'n bietjie dig, sê jy nou. Ja, wat is die digtheidsvlakke hier? Die enigste wat rarig lekker lag is Yuri, maar sy vrou is nie. Maar die punt is, is en Leon sê net so, maar in elk geval. Ja, Alwan, hy dink, Desrey vir my sjokolade gegee voor die tyd. Dit is my laaste. Alwan, hy dink. Ek gaan vir hom die preek aflewer nou. Wat jy hom lees nadat hy die sjokolade gegee het, Greg kan miskien vir jou roomies bygee. Julle sien, die Here wil hê sy wil vir ons, sy gedagtes vir ons is 'n verhouding. Hy wil 'n verhouding met my in jou lewe. Hy wil hê jy moet iemand vir jou vra, ken jy die Here? Dan moet jy nie net sê ja, ken die Here. Hoekom? Want ek het van hom gehoor nie. Dan moet jy sê yes, natuurlik sal ek hom ken, want ek het net nou met hom gepraat. Ek het vanoggend ook opstaan, het ek saam met hom in die spieël gekyk en gelag vir die ding wat moet vir my kyk. Ek ken die Here. Ek praat oor alles met hom. Ek ken hom. Hy is die eerste wat in my gedagtes opkom en die laaste een met wie ek praat as ek gaan slaap. Ek ken hom. Ek bid altyd. Ek is altyd bly in sy teenwoordigheid. Al is daar soveel om nie oor bly te wees rondom my nie. En ek is altyd dankbaar. Al is daar hoeveel om ondankbaar oor te wees. Nee, maar ek is dankbaar. Want hy sorg vir my. Hy is my voorsiening. Hy is my genesing. Hy is my heelheid. Hy is my voorspoed. Want dit is sy gedagtes oor my. En geen onheil nie. Prys sy naam. En dis hoekom het so belangrijk het, is weet dat wanneer Jesus sê, in Johannes 14 vers 6 sê hy, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Hy sê, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As Jesus dit sê, dan beteken dit, hy bedoel nie van nou af. Van nou af, ouwens, ek is nou hier. En van hierdie moment af moet julle weet, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Nee, Jesus was nog altyd die enigste weg, die waarheid in die lewe. Nog altyd. Van voor die skepping af was hy die enigste weg, die waarheid in die lewe. Hy was nog altyd daar. Alles is vir hom geskape. Alles is deur hom geskape. Nog altyd is hy daar. Jesegiel 36:26, want nog altyd wil ek, voor ek het lees, julle moet weet, nog altyd wil die Here jou hart aanraak. Hy is liefde, soos ons al baie van mekaar sê, 1 Johannes 4 vers 8 en vers 16 en baie ander plek. God is liefde. Hy wil jou hart aanraak. Hy wil dis waar hy wil wees. Hy wil nie net hier wees nie. Hy wil in jou hart wees. Hy wil jy moet in 'n verhouding met hom leef, 'n liefdevolle verhouding. En daarom Jesus, dit is al wat Jesus wil doen. Hy wil hier wees. Hy wil saam met jou wees. Hy wil jy moet weet, in Christus Jesus kan jy die wil van God doen. Jesegiel 36:26, hoeveel van julle weet dit is in die Ou Testament? Nou, niemand nie. Ok, goed, maar julle weet dit nou. Ek sal vir julle sê, maar julle is allemaal so spontaan, jy weet, ek moet keer dat julle hande opgaan. Die arme vlee, ek sal vir julle 'n nuwe hart gee. 'N nuwe gees sal ek in julle binneste gee. Ek sal die hart van klip uit julle liggame verwyder en vir julle hart van vlees gee. My gees sal ek in jou binneste gee en ek sal daarvoor sorg dat julle my vaste voorskrifte, hoor jy? Ek sal sorg dat julle my vaste voorskrifte volg en dat julle my bepalings nakom en uitvoer. Julle sal in die land woon wat ek aan julle voorouers gegee het. Julle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir julle God wees. Wanneer ons in sy teenwoordigheid is, is ons in die land waar ons moet wees. As dit dan nou hier is, is dit hier. As dit in Israel is, is dit in Israel. Toevallig die enigste land waar ek sal gaan, is hulle my oproep vir oorlog. As Netanyahu my nou bel, of een van sy matertjies, dan gaan ek. Ok, ek sal aan die vliegtuig sit. Rastig, dis wat my mens sê. Sit oom! Ek oefen elk so'n fiks, ek kan dit nie maak nie. Maar hoor julle net, want as jy stein area ook, hier en daar moet jy hol of jy moet baie diep geslote kan groei. Maar die ding is net, hoor julle, of jy nou hier is of waar jy is, ek is in die teenwoordigheid van Here. Ek is in die land wat hy vir my wil hê. My land is sy teenwoordigheid.
Maak nie saak waar nie. Maar wat baie belangrik is wat jy wil hoor, wat ek wil hê jy moet hoor. Ek sal daarvoor sorg dat jy my vaste voorskrifte volg en dat jy my bepalings nakom en uitvoer. Wat een beter sorg is dit nie, dat Jesus het gekom en hy het vir ons kom sterf en hy het vir ons opgestaan. Hy het vir ons die oorwinning behaal. Ons is kinders van God. So met ander woorde, wat doen ons nou? Ons kom elke voorskrif na van die 10 gebooie. Hoekom? Want ons is lief vir Vader. Ons is lief vir Yeshua. Wanneer ons 'n ding wil doen wat nie van die Here is nie, dan hoor ons, dit is nie reg nie. Hier binne in, jy weet dit. Jy weet baie goed is nie reg nie. En, maar tot die ou wat glad die Here ken, die weet ook, dis nie reg nie, hoor. Nie fout maak nie. Hy weet dis nie reg nie. Maar wat gebeur met ons? Ons weet, dit is nie die hart van my Vader nie. Die een oor wie ek die hele tyd bly is. Die een wat my verbly. Die een met wie ek heel tyd praat. Die een wat oor teenoor wie ek die hele tyd dankbaar is, wil dit nie hê nie. Hoor julle, uit my verhouding wat uit genade deur geloof plaasgevind het, wat begin het, hierdie regverdigmaking, wil ek nie die wet oortree nie. Dis nie omdat ek bang is dat hy my met 'n stok of met weerlig gaan slaan nie. Want selfs al sou ek oortree, want ek is nog steeds nie volmaak nie. Wat doen hy? Hy vergewe my. As ons beweer dat ons geen sonde het nie, dan lieg ons en ons die geregtigheid van God nie in ons nie. 1 Johannes 1 vers 8. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. En hy vergewe ons ons sondes en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Hoekom dink julle ken ek daai vers so goed? Hoe praktis dit? Hoor julle? As ek volmaak was, hoef ek nie eens daai vers te geken het nie. Maar ek het hom baie nodig. Ek het hom gryp om, ek gryp hom vas, ek glo hom. Want ek is lief vir my Vader. Ek eer sy naam, dat die beste ding van my Vader vir 'n mens op die aarde, is dat die weg tussen my en hom, is Jesus. En die vyand het geen reg op daai weg nie. Want hy is sleg. Amen. Prys die, ek gaan nie verder ry nie. Ek sien Ram raak sommer vervoering. Hy wil sommer begin 'n melodie kry. Julle sien, ons moet hoor vanoggend dat hy wil 'n verhouding met ons hê. Hy wil so graag 'n verhouding, Vader wil so graag in 'n verhouding met ons leef, dat hy vir ons Heilige Gees gee. In hierdie week het ek inslag 'n A3 grootte, weet jy hom sien? Ek het 'n A3 grootte nota wat ek weena vir haarself gemaak het. Het jy hom gesien? Het ek op Facebook en op my WhatsApp gesit, né? Ek doen nie baie dinge op Facebook nie, maar ek het dit gedoen. En weet julle, ek het meer reaksie gekry oor daai nota van die Wena as oor klomp van my preke. Sê vir jou iets. Maar prys die Here, hoor julle, want wat sê dit vir my? Ek sê dankie Here dat U hier by my is. Heilige Gees, dat U hier is, dat U in my is. Dit is op die TV-kasse een ding geplak, geprestiek. Maar prys die Here, hoekom is dit daar geprestiek? Sodat ons dit moet onthou, dat ons onsself kan herinner, dat ons kan sien, maar ons leef in die teenwoordigheid van God. En hy is by ons, hy los ons nie, hy drop ons nie. Hy is met ons, hy is vir ons. Ons leef in sy dankie, Heilige Gees. Julle sien in die Ou Testament het die mense vorentoe gekyk na die koms van die Messias. Hulle het gewag dat hy kom. Hulle was in verwagting dat die Jesus gaan kom. Dat die gesalfde gaan kom. Ons het nou gelees in Psalm 149. Jy kan dit gaan lees in Psalm 91 vers 16. Die regverdige, ek sal hom my Yeshua laat sien. My redding, my verlossing. So is dit oral, oor die hele Bybel. Tannie Marilyn Hietjie het nog 'n baie mooi boek wat wys van Genesis tot Openbaring waar Jesus oral voorkom. Dis jy sal dit nie glo nie. Maar is daar. Ek sal hom, die hulle het gekyk vorentoe na die koms van die Messias. Ons kyk terug en ons sê, maar hy het gekom. Maar is vir ons 'n groter werklikheid, ek weet. Prys die Here, want ons het die voordeel daarvan. Ons het die voordeel van die Nuwe Testament. Ons het die voordeel daarvan om te weet, die enigste rede hoekom ek dit weet, is omdat Jesus gekom het, daarom ken ek die Here. Daarom kan ek ook nou sê, ek deel van die nageslag van Abraham. Galasiërs 3:29. Julle sien, maar hoor wat sê Jesus.
oor die feit dat hulle hom verwag het, hulle het hom gesien kom. Hoor wat sê Jesus, hy sê in Johannes 8:56, Abraham, julle vader, het daaroor gejubel, dat hy die dag van my kom sou sien. En hy het dit gesien en was blij. Hoor julle, Jesus sê, Abraham het gewag dat hy my koms van my gaan sien. En hy het dit gesien en hy was blij daaroor. Die Jode sê toe vir hom, jy is nog nie 50 jaar oud nie, en jy het Abraham gesien. Jesus het hulle geantwoord, amen, amen, ek sê vir julle, ek is al van voordat Abraham gebore is. Jesus is nog altyd, hy is nog altyd daar, hy is deel van ek is dat ek is, Eye Asher Eye, waarvan Yahweh kom, ek is nog altyd, ek is nog altyd, Genesis 15 vers 6, en hy is nog altyd vir ons. Genesis 15 sê, hy, weer eens Abraham, het die Here geglo, God het dit vir hom as geregtigheid toegereken. Hy het geglo, bloot omdat hy geglo het. So Abraham was voor ons tyd al, het hy geglo, hy het geweet, hy word geregverdig op grond van sy geloof. Abraham het nog nie die wet gehad nie. Abraham was net soos allemaal na hom, en voor hom nie volmaak nie. As Abraham moes gered word op grond van sy optrede, was hy in die diepste put van die hel, as ek moes besluit. Hy het sy vrou 2 maal vir ander ouens gegee om sy eie bas te red. Ek weet ek hou het altyd teen hom. Maar as hy in gemeentelid was, het sy Achilles afgesny met die mes. Maar verstaan jy, die ding is net, Abraham was 'n onvolmaakte mens, maar hy het geglo. Hoor jy, hoe kosbaar is dit nie? Hy het geglo, en is vir hom as geregtigheid gereken. Handelinge 10 vers 43, van hom, dis van Jesus, van Yeshua, van hom, dis Petrus, hy is besig om in die huis van Cornelius te preek, ne? Handelinge 10 43, van hom getuig al die profete, ek wil net hê moet vanaf, wie is al die profete? Die Ou Testament is die Tanakh, ne? En die Tanakh is die Torah, die Nevi'im en die Ketuvim, die middelste deel van die Ou Testament is nie opgedeeld soos ons Bybel nie, hy is in ander volgorde, apart, die Torah, die eerste 5 boeke, dan al die profete, die grootes en die kleintjies, en dan die geskrifte, Psalm, Spreuke, en so aan, klaagliedere, maar die profete, hoor, getuig van hom, getuig al die profete, Jesaja, Jeremia, allemaal getuig, dat elkeen wat in hom glo, vergeving van sondes deur sy naam ontvang. Hulle getuig dit daar in die Ou Testament al. Dit is die enigste weg, Jesus is die enigste waarheid, Jesus is die enigste wyse van lewe, en die pad na ewige lewe. Romeine 1 vers 2, hierdie evangelie het hy vooruit deur sy profete in die Heilige Skrif aangekondig, sê Paulus. Vooraf al, lank al afval, is hier die evangelie, sê Paulus, wat ek nou aan julle gaan verduidelik, deur die profete verkondig. Ek wil julle moet hoor, vers 17, in die evangelie kom juist tot openbaring, dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen, omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, en haal hy Habakuk 2 aan. Elkeen wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. Jy moet net glo. En dan word jy uit genade gered. Hoor julle, Yeshua het die werk gedoen. Hy het alles klaar gedoen, hy het betaal. Hy het die skuld bewys met sy eise teen ons. Alles was so mooi, want ek sien dit. Ek sien die meeste van julle se lysies is korter, dit is kwaad geweest as dit kon sien. Party van julle se lysies is net so. Myne is net so lank. Bram wil myne so wegskryf om te onthou wat hy gehad het bietjie. Hoor julle, myne is net so lank, maar Jesus sê ek het die skuld bewys, Kolossense 2 vers 13 en 14 met sy eise teen jou, het ek totaal vernietig verklaar aan die kruis. Hy het weggevat. Romeine 3 vers 21, maar nou word die geregtigheid van God waarvan die wet en die profete getuig. Ekskuus, maar oordonder dit dalk 'n bietjie. Maar die derde keer wat ons sê die wet en die profete getuig daarvoor, waarvan die wet en profete getuig sonder die wet bekend gemaak, die geregtigheid van God, en die geregtigheid van God is deur die geloof in Jesus Christus, of jy kan sê die geloof van Jesus Christus, aan almal wat glo. Maar hoor gou hierdie stukkie, vers 25, 26, God het hom deur sy bloed daar gestel as 'n versoeningsoffer, wat deur die geloof verkry word, as bewys van sy geregtigheid,
Want so het hy in sy verdraagsaamheid die sondes wat voorheen gedoen is, oorgesien. Hoekom het die Heere Abraham nie in die hel gegooi nie, oor sy sondes nie? Want hy het geglo, hy het in God geglo. Hy het in God geglo en die sterwe van die Messias honderde jare later in die kruis vir hom, het dit betaal, hoor julle, het dit betaal vir hom. Maar deur watter wet, vers 27, die wet van die werke? Nee, deur die wet van die geloof. Om te glo is 'n spiritual law. Om te glo is 'n geestelike wet in werklikheid. Wat bedoel ek daarvan? Dat gravitasie is 'n wet. Nou goed, ek gaan nie my punt in matriek, my eindeksamen punt van wetenskap sê nie. Ag, dit is geen spesifieke rede nie. Sy is baie lief vir my. Maar in elk geval, baie genade, sy het baie genade van die Here. Maar wat ek wil sê is, gravitasie is 'n wet. Wat jy opgooi gaan afkom. Terra firma, hy gaan die grond tref, né? Dit klink amper soos die Australiërs rugby spelers wat hulle gooi en dan val die bal op die grond, hulle vang hom ons nou nie, maar nee, dis 'n wet. Om te glo is 'n wet. Dis letterlik 'n wet. Want hoekom? Want ek glo. Dit ek glo en omdat ek glo, daarom kan dit nie anders nie. Omdat ek glo is daar 'n reaksie. My Vader luister. Dit is 'n wet na wie die Almagtige luister. Ek glo in Jesus. Ek sê Here, U is my God. Ek bely met my mond. Ek glo my hart is uit die dood opgewek. En die Almagtige luister na hierdie wet. Prys sy naam. Dis is die wet van saai en maai. Maar gaan nie daaroor uitbrei nie. Dan verloor ek 'n klomp van julle. Dis maar is 'n wet. Galasiërs 2 vers 15, ons is gebore Jode en nie sondaars in die heidene nie, en tog weet ons dat 'n mens nie op grond van die uitvoering van die wet geregvaardig kan word nie, maar slegs deur die geloof in Jesus Christus. Slegs deur geloof in Jesus Christus. Van die heel begin af, wil ek weer sê, is daar net een wyse om geregvaardig te word, om gered te word, en is uitgenade deur geloof. Efesiërs 2 vers 18, uitgenade deur geloof. Dis hoe ons gered word. Maar die wonderlike, dit gaan nie net om gered te word nie. Dit gaan om geregverdig te wees. To be righteous. To be in right standing with God. Om te kan sê, 2 Korintiërs 5:21. Nee, wat is maar af om te sê, I'm the righteousness of God in Christ. Ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Ek is 'n kind van God. Ek hoort in die teenwoordigheid van die Here. Ek probeer net my bes en ek sing en ek gaan te kere om ek hoor in sy teenwoordigheid. Ek is welkom. Because of Christ. Ek onthou dit altyd in die New Living Translation. Efesiërs 3 vers 16. Because of Christ and our faith in him, we can come boldly, confidently into God's presence. Amplified sê, be assured of a glad welcome. Ek hoor in sy teenwoordigheid. Op grond van sy goedheid, op grond van wat Jesus vir my gedoen het, ek glo dit. Romeine 4 vers 3, wat sê die skrif? Abraham het geglo en God het sy geloof vir hom as geregtigheid gereken. Hy het geglo en sy geloof is as geregtigheid gereken. Daarom weet ons, ons Vader se wil vir ons is voorspoed. Want hy maak dit vir ons so onsaglik maklik om vir hom te kies. So maklik. Ons hoef nie die regte klere te hê nie. Ons hoef nie die regte wat ook al te hê nie. Ons kan net eenvoudig op jou eie tussen mense, maak as ek waar jou bevind nie, kan ek net sê Here, hier is ek. Vergewe my. Sonder dit kan ek nie. Ek gee my hart vir U. Ek vra vir Here, neem my lewe oor. Ek bely met my mond dat Jesus deur is. Ek glo met my hart dat U Vader hom uit die dood opgewek het. En U woord sê, met die mond bely ons word gered en met die hart glo ons word vrygespreek. En niemand sê vers 11 van Romeine 9, sal dit wat in hom glo sal teleurgesteld staan nie. Oor 'n miljoen jaar gaan ons by mekaar verby sweef in die hemel. Ek weet nie, ek sal verkies om te loop. Ons sweef klink so amper soos 'n elektriese kar. Maar in elk geval. Maar niemand gaan jy by verbyloop wat nie opgewonde gaan wees nie.
Want tot in ewigheid gaan ons in sy teenwoordigheid wees. Hoor julle? En het is so makkelijk, dis hoe genadig hy oor ons is. Want hy wil een verhouding met ons heen. Ek bid dat jy dit snap volgend. Ek weet die gedagtes wat ek oor jou koester, sê die Here. Shalom, voorspoed. Die gedagtes wat ek oor jou koester is absolute voorspoed, is heelheid, is absolute voorsiening in elke vlak van jou leven. En nie onheil nie. Ek wil vir jou een hoopvolle toekomst, sê die Here. Een hoopvolle toekomst. Ek wil dat as jy bid en aan my vra dat jy sal besef, ek hoor jou, ek luister na jou. Hy sê, ek luister na jou. En as jy my vra met jou hele hart na my vra, met jou hele hart bid, dan gaan ek na jou toe kom. En ek sal jou lot verander. Maak jy saak wat die issue is nie. Gaan jou lot verander. En ons eer die Here daarvoor. Psalm 130 vers 2. My Heer, hoor toch my stem, laat die ore aandagtig luister na my smeekbede sê. As u, hoor het sê, as u sonde skuld toereken, as u ongeregtigheid toereken, Here, wie kan dan staande bly? Hoor jy wat sê? Hy sê, as dit so is dat u rarig ons sondes en ons ongeregtigheid vir ons toereken, dan sal geen mens dit maak nie. Hoor julle? Geen mens sal dit maak nie, is onmoontlik. My Heer, wie kan dan staande bly? Maar by u, vers 4, by u is daar vergifnis. Die stamwoord daar, shalach, vergewe. By u is daar vergifnis. Sodat u ons sag, bekende jarei wat ons alles in mekaar sê, fear of the Lord. Sodat u ons sag, laat u ons sag en respect en liefde afdwing. Met ander woord, hy sê, daar is, by u is daar vergifnis. En omdat u vergewe, daarom het ons respect. Dis ook om ek wil jy snap, jarei is nie bang wees vir die Here nie. Want dan sal vergifnis sal nie bang wees vir die Here bring nie. Vergifnis sal jou juist opgewonde maak, is het nie? Dis hoekom, as u, omdat u vergewe, daarom is daar jarei, daarom is daar respect, daarom is daar liefde vir die Here. Dit dwing het eenvoudig af, want jy kan nie anders nie, want jy is so vrek skuldig. Maar nog steeds kom hy met liefde en hy vergewe jou. En dan sê hy in vers 7 en 8, hy sê, Israel, vestig jou hoop op die Here. Want by die Here is gesê, trouwe liefde, genade, goedheid, guns, ne. By hom is volkome bevryding. Dit is hy wat Israel bevry van al sy sondeskuld. By hom is daar bevryding. By hom is daar redding, by hom is daar Yeshua. Want dit is wat hy vir ons doen. Godse gedagtes oor ons. Psalm 115. Yahweh, die Here, dan oor die Vader, Jesus, Heilige Geest, Yahweh, dink aan ons, hy seun. As iemand vir jou vraag, wat dink jy is Godse gedagtes, dan sê hy, as die Here aan my dink, dan bless hy. As hy aan my dink, dan seun hy. As hy aan my dink, is hy opgewonde. Hy seun hulle wat vir hom ontzag, respect, liefde het. Die kleintjies, saam met die grootes, die kleintjies van jou kan stoute helletjies wees, maar prijs die Here, as jy die Here ken, dan sê jy dit, dan verklaar jy dit oor hulle. Maar goed, hulle sal nie so stout wees as julle voeter nie, ne? Asseblief, kom, wat is nou vir mekaar het sê, maar, ja, weet die Here, dink aan ons, hy seun hulle wat vir hom ontzag het, die kleintjies saam met die grootes. Hy kan nie anders as om ons te seun nie, hoekom? Want hy het sy Heilige Gees vir ons gegee. Onthou die poster nou. Hy het sy Heilige Gees, dankie Here dat die Heilige Gees in my is. Hy kan nie anders te nie. Hy kan nie anders te as hy aan ons dink, as hy aan Johannie dink, as hy Johannie sien. Of Johannie nou bo in een gebouw sy dak is bezig met elektrisiteit, en of hy bezig is om die kracht te toets, jy weet so met die vingers, en of wakkie sak wat Johannie doen nie. Die Here hom sien, dan sien hy Johannie ja. Maar hy sien die Gees, sy Gees binne in hom. En hy kan nie anders as om hom te bless nie. Om hom toe te maak met sy liefde en sy beskerming en sy goedheid en sy genade nie. Dis ek om hom so'n mooie vrou gegeet. Prys die Here. Prys die Here. Hy kan nie anders as om te seën as hy aan ons dink nie. Dit is God se gedagtes oor ons. Vader, ons kom prys U vanoggend. Here, ons kom U net eer en verheerlik.
Hoe kostbaar om te weet, Here, dat u gedagtes oor ons, u dink aan ons. U dink aan ons. Ons loof u daarvoor. Hoe kostbaar om te weet dat die Almagtige dink aan elke kind van u op hierdie aarde. En Here, ons weet u is ook bewus van elke sondaar en elke goddelose mens. Maar wanneer u aan ons dink, dan is u gedagtes van shalom. Gedagtes van hoop, gedagtes van voorspoed. Dan is die gedagte om ons te seën onmiddellik. Ons loof U daarvoor. Ons prys U Vader. En Here, met albei hande kom ons vanoggend. En ek wil jy moet net so daar, soos net soos jy daar sit. Steek net al twee hande op. Net simbolies. Steek net jou hande op. Sê Here, ek vat hierdie hand. Nee, nie simbolies nie, werklik. Ek steek my hand op en ek vat dit, Here. Ek vat die seëning, ek vat die voorsiening, ek vat die goedheid en die guns en die liefde, en ek sê dankie Vader, soos klein kindertjies wat jy genoeg kan kry nie, sê ek Here, ek gee my nog meer, ek vat het, ek neem het in besit, want ek weet my Vader werk nie op een budget nie. Hy het nie een budget nie. Hy kan allemaal in die wereld letterlijk seën, as hulle allemaal vir u onken. En Jezus, hy laat reën oor die gelowig en die ongelowig. Maar ons eer, dat ons die seëning allemaal kan vat. In Jezus' naam, ons prijs U. Dankie Vader, dankie Vader. Here, ons verklaar gezondheid en genezing voor elke een van ons. Ons bid vir hom Piet, ons verklaar lewe in sy liggaam. Ons verklaar genezing 100%. Ons stuur letterlijk een woord van genezing in sy liggaam in Jezus' naam. Ja, Here, dankie dat ons vir, noem julle om Stefanus. Stefanus. Ons bid vir Jolande se pa. Here, ons eer U dat die Stefanus genees. Ons sê genees, gezond in Jezus naam. Ons sê hart, longe, julle kom nou en rak in die naam van Jezus. En ons sê gezond, sterk, lichaam sterk, so bid ons vir elke een van ons, enige pijn of enige ding, ons sê gezond, ons sê knie en bene en voete en ons elke orgaan in ons lichaam, not one feeble one among us, ons verklaar dit in Jezus' naam, so sê, is daar een liedje wat uitgekom het, en toe daar uit Egypte uit, toe die hy rooi see stap, not one feeble one among them, hulle was gezond, ons verklaar dit oor ons in Jezus' naam, ons eer U Vader, ons verheerlik U Here in Jezus' naam. Dankie Here dat ons nie een oomblik se vrees, een sekond, een breekdeel van een sekond se vrees of bekommernis hoef te hê oor enige virus of gemors nie. Ons sê dankie dat ons in die teenwoordigheid lewe. Ons prys U daarvoor. Ons loof U Vader. Dankie Jezus. Ons prys U naam. Dankie Here. Prys die Here. Weet julle hoe awesome is dit om nie, jy hoef nie 'n kou kan spirit te wees van COVID nie. Jy hoef nie.